Luisterfunk Stories het 'n nuwe videogalery vir die videobiblioteek gekry. As jy die videobiblioteek nou oopmaak, lê al die videovoorlesings saamgegroepeer en jy sal sien daar is so 5 bladsye van stories. Op 'n foon lyk dit so. Aan die linkerkant van die bladsy is 'n kieslys met die opsies kategorieë, al die stories, tema studies en top 10. As jy die kategorieë opsie kies, verskyn die storie volgens tydsduur ingedeel, soos wat ons gewoond was daaraan, in 3 kategorieë. Hier kry jy stories korter as 5 minute, stories tussen 5 en 10 minute en stories langer as 10 minute. As jy nou een van hierdie kategorieë oopmaak, lê al die stories wat jy wil luister weer daar. Die temastudie afdeling bevat al die boeke wat meegaande temastudies het waarmee algemene kennis uitgebrei kan word. As ek een van hierdie stories begin speel, verskyn die bypassende temastudie onder aan die beeld. Ek kan nou maklik aanbeweeg na die temastudie nadat ek die storie gekyk het. Luisterfunk Stories bevat 'n ware skatkis vol voorlesings van goeie Afrikaanse kinderboeke. Kinders wat stories luister, ontwikkel 'n goeie woordeskat wat hulle baie help wanneer hulle self moet lees. Met 'n goeie woordeskat kan hulle ook hulle self beter uitdruk wanneer hulle opstelle skryf of met hulle ouers en onderwysers kommunikeer. Sit woorde in jou kinders se ore en stuur hulle slimmer terug skool toe met Luisterfunk Stories.